Wat ek nou met julle gaan share, as dit jou nie kwaad maak nie, het jy nie hart nie. So, as jy 'n springbok in hierdie land is of 'n protea is, dan word jy goed betaal daarvoor. Maar as jy 'n Down-syndroom kind is en jy presteer en jy het 'n wêreldrekord gebreek en jy het geen reward daarvoor gekry nie. Jy het 3 Afrika rekords gebreek. Jy het geen reward of geen publisiteit daarvoor gekry nie. Dan moet dit jou bloed ook warm maak. Ek het 'n dametjie, haar naam is Cindy Engelbrecht. Sy presteer die laaste 5 jaar met wêreldrekords, goue medaljes, bronsmedaljes, silwer medaljes by al die Down syndroom wêreld bijeenkomste. Die hartseer daarvan is, ons sportbeheerliggaam in Suid-Afrika, hulle sponsor nie hierdie kinders nie, hulle help hulle glad nie met finansies nie, en wanneer hierdie kinders ook goud of silwer kry, is daar geen reward vir hulle nie. Hulle kry 'n medalje, en nou dankie, en daar gaan jy huis toe. Hulle moet tot hulle eie sweetpakke koop. Hulle moet hulle eie verblyf betaal, en hierdie kinders kan nie op hulle eie gaan nie. Iemand moet saam met hulle gaan. So, ek wil julle challenge vandag. Ek is eienaar van 'n haarsalon. Ek gaan R5000 sponsor. Ek gaan die link opsit vir wie julle kan kontak. Ek gaan ook 'n kort videoetjie van 3 minute hierna. Kyk dit asseblief. Cindy gaan net daar vinnig vertel en wat sy doen en waar hulle gaan en wat sy graag wil hê van die sport. So ek wil al die sportsmanne in die land vra, asseblief, reik uit. Julle weet julle word reward vir julle prestasie. Julle weet wat word ingesit om daar te kom waar julle is. En sy doen presies dieselfde. En nie net sy nie, daar's honderde ander. In die hele land is daar 'n klomp kinders wat graag sal wil presteer, maar daar's omtrent net 7 wat kan gaan. En daai mamas en papas moet nog steeds fondsinsamelings doen, omdat die government net geen invloed het hierso nie. So Mr. Gayton McKenzie, ek vra jou, kom ons share mense, kom ons share hierdie video sodat dit by hom kan uitkom, maar ook by die manne wat 'n hart het en die vrouens wat 'n hart het om hierdie kinders te help. Dankie. Cindy, wanneer het jou groot liefde vir sport begin? Ek is Cindy Engelbrecht, 'n jong Down-syndroom dame. Ek het in 2017 begin deelneem en agtergekom ek hou baie van diskus, gewigstoot, spiesgooi, 800 stap, asook tafeltennis. Buiten Gauteng en Suid-Afrika proewe, waar het jy nog aan groot kompetisies deelgeneem? Ek het in 2018 in Madeira deelgeneem en een brons en twee silwer medaljes gewen. En laas jaar in Turkye het ek een goud en drie silwer medaljes gewen. Watse medaljes het jy nog vermag? Ek het die wêreldrekord vir 800 stap gebreek en drie Afrika rekords verbeter. Word jou toernooie geborg deur Suid-Afrika Atletiek en het jy enige prysgelde ontvang vir jou prestasies? Nee, glad nie. My ouers maak staat op borge wat hulle self kan betaal. Ek kry nie betaling vir wat ek bereik, maar dit sal lekker wees om prysgeld te kry. Dan kan ek ook bydra vir my volgende wêreldtoernooi. Wanneer en waar gaan jy volgende deelneem en hoeveel moet jy insamel? Ek gaan Junie Praag toe en ongeveer 80 000 insamel. Celia, jy as moeder van Cindy, wat dink jy sal ideaal wees vir haar om vol te hou met wat sy al bereik het in haar sport? Daar's soveel ander Down-sindroom jong mense en kindertjies wat net soveel talent het soos sy, maar daar is geen befondsing van SA Suid-Afrika se kant af nie. En ons voel ons groot sporthelde is hulle helde en ons het al gewonder as daar nie van hulle dalk is wat bereid is om dalk een Down-sindroom kind te borg per jaar of. Dis nie altyd dat daar elke jaar 'n groot kompetisie is nie, maar ons kan nie ons kinders alleen laat oorgaan nie. So dit gaan oral moeilik. Ons besef dit, maar daar moet altyd 'n ouer of iemand saamgaan wat hulle ook kan na hulle kan omsien daai kant. En ons sal bly wees as daar is groot companies of sportmanne wat bereid is om te help.